Welkom by tree 17. Hierdie is die laaste tree van fase 4. In tree 17 kyk ons na een van ons kernkursusse, Ontdek 401 Mentorskap. En ek wil jou mooi vra om te oorweeg om dit in persoon by te kom woon hier in die Kaap. As jy hier is, kom woon dit by. Dis 'n 5 weke sessie en dit sal heerlik wees om jou te ontmoet. Indien jy nie in die Kaap is nie, gaan ons dit ook aanlyn aanbied. Kom ek gee 'n inleiding tot 401. Die Here Jesus het ons nie geroep om gelowiges te maak nie. Dink mooi daaroor. Hy het ons ook nie geroep om bekeerdes te maak nie. Ook nie om kerklidmate te maak nie. Om die waarheid te sê, Jesus se opdrag aan sy disippels en ook aan my en jou is baie duidelik in Matteus 28 vers 19. Gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my, hoor ek jou sê, disippels? Ja, ons is geroep om disippels te maak. En dit behels basies 7 dinge wat ons moet doen. Ons moet ongelowiges vertel van Jesus. Ons moet hulle in die gemeenskap van die gelowiges intrek. Ons moet hulle help om geestelik te groei. Ons moet hulle help om hulle gawes en talente aan te wend in die koninkryk. Ons moet hulle help om betrokke te raak in die werk van die Here. Ons moet hulle oplei en hulle toerus en dan moet ons hulle weer terugstuur in die wêreld in om nog mense te vertel. Hierdie is die proses van om disippels te maak. En dit is waar die 21 tree eintlik gaan. As jy mooi daaroor dink, is dit eintlik maar net mentorskap in Christelike terme. Welkom by Ontdek 401 Mentorskap. Soos reeds gesê, hierdie video's in hierdie program is net ter ondersteuning. Dis vir my belangrik dat jy die hele kursus moet doen, aanlyn of in persoon, wanneer dit weer aangebied word. Kontak asseblief ons kerkkantoor en hoor wanneer dit weer aangebied word. Ek sal jou graag daar wil sien, in persoon of aanlyn. Voordat ons verder gaan na die eerste video toe, na die eerste sessie toe, wil ek jou mooi vra. Klik op die link en laai die kursusmateriaal af, want jy gaan dit nodig hê. In hierdie reeks sal jy sien, ons gaan nie al die verse lees wat in jou handboek is nie, maar ons gaan 'n paar lees. Ek wil jou tog vra om al die verse te lees in jou eie tyd.